Ons sukkel die afgelope 5 jaar ongeveer met groot siektes in vooral diarree in skaaplammers en vleisbeeskalvers. Daar is baie dinge wat ons al gedoen het, maar die grootste ding waarop ons op die oomblik konsentreer is verhoogde immuniteit. Dit is ongelooflik belangrik dat die skape en die beeste ten minste 4 keer per jaar 'n multivitamien mineraal aanvulling kry. Maak nie saak of jy multi min gebruik of Imbavite, Imbamin, en ons vul die vitamine A en D en E en selenium aan. Selenium is ongelooflik belangrik by verhoogde immuniteit. Ons sien dat die lammers en kalfies nog steeds siek word, maar hulle herstel beter en daar is minder vrektes. So ons wil probeer wegbeweeg van antibiotika en diere behandel wat reeds siek is, en ons probeer baie meer klem lê om diere gesond te hou voordat hulle begin siek word.